Daar's hy, regstreeks hierso van die Standard Bank Klankbank af het ons vir Kuiterlim, standplaas nommer D24, Kuiterlim standplaas nommer D24, Morney Enriquez wat namens hulle hier is om hulle te verteenwoordig. Dan wil ek ook in dieselfde asem sê, Kuiterlim is ook al 'n huishoudelike naam hierso by CV Vivo Boerebemarkingsdag. Hulle is ook nou al 4 jaar na mekaar vandat ons hier by hierdie perseel begin het, 'n groot borg, en elke jaar het hulle ook lekker kompetisies by hulle stalletjie en ook lekker wat hulle ook vanmiddag as ons by die toutrek gedeelte gaan kom, waar ons ook 'n bietjie 'n sterk man ding gaan doen waar lekker pryse te wen is wat ons gaan inkorporeer in ons dingetjies. So ek wil graag vir Morna Enriquez in die woord stel om vir ons 'n bietjie te gesels oor Kuiterlim. Die woord Kuiterlim, wat beteken dit? Waarvoor staan dit? Watse produkte lewer julle? Mooi. So ons is Kuiterlim in Polokwane. Ons doen parte op jou geel masjiene. So jou Cats, jou TLB's, Volvo's, enige geel masjien, dit is wat ons doen. Filtrasieparte, engine parte, undercarriage, tyres, glas, alles. Ons het ook 'n workshop wat overhauls en daai tipe van goedjies doen op jou engines. En ja, as jy enigiets nodig het, dan druk jy op ons knoppies. Sê vir my tips op agterarms, grawearms, voorbakke, daai tipe goed, kan mense dit ook deur julle kry? Ja, ons doen al daai GET is wat ons dit noem, so al jou ground engaging tools. Ons doen dit alles, graderparte, al daai goedjies doen ons ook, yes. Velddienste vir services en sulke tipe goeders op geel masjiene, is julle betrokke by dit? Ja, dis wat ons workshop gedeelte doen. Hulle het field service ouens wat al daai goedjies gaan doen op site of by die workshop in Polokwane. Goed, verkoop julle ook geel toerusting, masjiene, verkoop julle hulle of doen julle dit nie? Ons het onlangs is ons die agente geword vir Rondebult. So ons verkoop ook geel masjiene, maar dit is nie waar ons begin het nie. Ons het begin by parte. Ons het nou 'n agentskap ingekry om hulle produkte versprei. Goed, dit is die rede hoekom Rondebult saam met julle uitstal hierdie jaar en ek het gister het ons, kan julle onthou, het ons met Rondebult ook 'n onderhoud gehad en met hulle gesels rondom hulle masjiene en wat hulle alles beskikbaar het en wat hulle in die mark ingebring het. Rondebult het ook nou hier by die demo landbou demonstrasies hier by die Ecofresh landbou demonstrasies 'n paar masjiene gehad hulle daar gedemo het. So die ouens wat daar was kon gesien het wat hulle gedoen het. Dis ook 'n goeie kwaliteit masjien wat hulle inbring. Ek dink van buiteland af, ek dink China of ek kan nie onthou waar nie. Teen 'n redelike kompeterende prys met baie goeie kwaliteit produk. So julle kan ook nou met Kuiterlim dan gesels van 'n A tot Z pakket wat hulle vir julle in plek kan sit van parte. As jy 'n geel masjien wil koop teen 'n lekker prys, kan hulle julle daarmee ook help in huis van A tot Z. Nou wil ek van die geleentheid gemaak om vir Morney, Rikus en Kuiterlim by standplaas D24 ook baie dankie te sê dat julle weer eens hierdie jaar betrokke is by die Vivo Boerebemarkingsdag en ons hoop om julle volgende jaar weer hier te sien en ons sien uit na vanmiddag se sterkman kompetisie saam met julle. Baie baie dankie.